Ek groet u in die mooie naam van Jesus Christus en het jou gewonder, is die engele om jou? Is daar engele in jou huis? Beweeg hulle saam met jou in die motor? Is daar hemelwesens wat rechtig saam met jou beweeg? Of hoor is maar daarvan in die Bijbel wat met Maria kom sê het, dat sy verwachtend gaan raak met Jesus, wat met Daniel kom praat het. Hoor ons net in die Bijbel af van Johannes op Patmos, of denk jy in hierdie dagse lewe gebeur het nog steeds? Kom ons luister na hierdie aangrypende verhaal in die mooie naam van Jesus. Ja, loof die Heere. Amen. Die engele is by jou. Die engele is saam met jou. Want die Heere het gesê, ek sal my engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weeën. Ander plek sê die Bijbel, moet nie jou kinders kwaad maak nie, want hulle engele staan voor my dag en nacht. Ek het engele gehad van kleins af en ek het nou nog engele. U het engele wat aangestel is vir jou. So in 2007 het ons een keer op een sendingtoer gegaan en ons het baie pastore gesien en kerkrade gesien en ons was so 3 dae op die pad. En ek het in die woonstel gaan slaap die 3de nacht. En ek was baie moeg toe ons in die woonstel instap, so laat aand. En ek het ingestap by die woonstel en die badse krane oopgedraai, laat die water inloop, ek net 'n oomblik op die bed gaan lê en wacht dat ek daarom kan bad. En die volgende oomblik, toe word ek weggeruk uit my lichaam uit. Ek het myself gesien, lê daar op die bed en ek het so een kant van bo, van hoogte af na my gekyk en ek het dadelijk geweet, ek droom nie nou nie. Dis nie 'n droom nie, ek het geweet, ek is nie nou meer in my lichaam nie, ek is uitgeruk. En die volgende oomblik toe ek my wegdraai van my lichaam af en ek kyk weg, toe word ek in die hemel ingeruk. Dit was vir my 'n wonderlike ervaring om die hemel te kan sien. Soos ek dit daar gesien het, anders sien ander prentjies van die hemel, maar die prentjie wat ek gesien het van die hemel, is soos die skepping van die heelal. As jy in die nacht uitkom, dan sien jy baie blink liggies, dis planete, dis sterre, en oorals, en hulle probeer nou nog bepaal, hoe ver daai een is, hoe ver is daai een. Ek het in die hemel gekom, en ek het dit net so gesien, dit is asof die hele hemelstad, so groot soos hy is, vol planete is. Hoog, laag, oorals, en die woord, die Bijbel het verskriklik relevant geword. Alles wat ek gesien het, het daar skrif uitgekom. Daar tekste uit my uitgekom, wat ek nie eers geweet het, waar dit vandaan kom nie. Waar het ek het geleer nie, ek het nie geweet, het staan in die Bijbel nie. Later toe ek in gesprek met die engele is, toe sê die engel vir my, die woord, wat Christus is, kom nie in jou, deur jou verstand nie. Jy kan hom nie aanneem met jou verstand nie. Hy kom nie in deur jou ore nie. Hy kom in deur jou gees. Jou gees moet oopgaan vir die Here, dat hy kan kom woon, want hy kom woon in jou hart, hy kom woon in jou gees, hy kom woon binne in jou. Daarom, ek het baie keer nou al laaste tyd of na dit vir die mense gesê, julle mag maar slaap in die kerk as ek preek. Julle is welkom, want ek preek vir julle gees. En baie keer dan gebeur 'n ding. Daai engel het my gesê, toe jy geslaap het onder die kerkbanke as 'n kind, het prediking in jou ingegaan, en dit het in jou gebly, en nou, wanneer jy dit sien, die waarheid sien, nou kom die prediking uit, nou kom die waarheid uit, nou kom die woord uit. So alles wat ek in die hemel ervaar gesien het, was gekoppel aan woord. Dit het net by my opgekom. Ek het beweeg in die hemel, nie soos een mens op aarde beweeg, op aarde moet jy loop. Ek het die strate van goud gesien, maar ek het gedink, ek wil nooit daarop loop nie, want ek wil nooit in my lewe weer loop nie. Want ek het beweeg, ek het waar ek gaan, waar ek dink om te gaan, daar is ek. As ek dink, ek wil nou na die planeet gaan, dan is ek daar. Elke planeet het een huis opgehaad, het is een woning, kyk, ek gaan om vir julle een plek voor te berei, en as ek gegaan het, kom ek weer, Johannes 14, en ek kom haal julle, so dat julle ook kan wees waar ek is.
En elk een van die planeet het die mooiste tuine, die mooiste vruchten. Die groen is nie soos ons groen ken nie. Dit is soos mielies wat elke dag water krijg. Groen, groen, groen. Rooi is nie soos ons rooi ken nie. Dis onbeskryflik mooi. Wit is nie soos ons wit ken nie. Dis een glans wat jy nie erken nie. Wat jy nie op aarde ken. So die kleren is wonderlik, die vruchten. Elke boom dra vruchten. Dit lyk asof daar nooit nie vruchten op die bome is nie. Jy kan eet, jy het alles wat jy nodig het. Alles wat jy nodig het. Selfs die blare van die bome is tot genesing, nie van jou lichaam nie, want jy het nie daar die aardse lichaam nie, maar van jou siel, die sielsmens, wat gedurig gevoed word met die dinge van die Here. En dit het ek beleef, nou ek het my verlustig in wat ek sien. As ek sien door ver is een planeet, dan wil ek gaan kyk, dan is ek daar. Waar ek wil gaan kyk, daar is ek. Waar jou gedagte op sit, daar is jy. Ek het beweeg tussen die planeethuise. Ek noem het planeethuise, want dit is nie in een straat gebouw, een langs mekaar nie. Jy klim nie op, moet trappen nie. Daar is nie lifts wat jy opvat nie. Ons noem het ongeorden, maar dit is binnen Godse orde. Wat nie binnen menselike orde is nie. En ek het my beweeg, ek het ure, gevoel soos ure wat ek spandeer, net om na al die huise te kyk. En ek beleef, baie van die huise se deure is oop, ander se deure is toe. Later die engel vir my vertel, wanneer die huise deur oop staan, word hy bewoon. En hy gaan nooit weer toe nie, want daar is nie mot en roes wat verniet nie, daar is nie wind nie, daar is nie koue nie. Daar is nie nacht en dag nie. Jou huis staan oop as bewys jy is daar. Jou huis staan toe as bewys jy is nog nie daar nie. Jy is nog op aarde. En ek het my so verlustig in wat ek sien, dat ek totaal en al ervaar het, ek is alleen. Nie alleen as negatief nie, maar alleen, ek is losgelaat in die mooiste mooi wat een mens kan wees, en is eindelijk asof ek die reg het om te geniet soos ek het wil geniet. Ek hoef nie te vraag nie, ek hoef nie te sê wat sien jy of wat sien jy, ek is alleen, ek sien al hierdie mooi. My naam is Johan de Beer en our company's name is Hydraulicoop. At Hydraulicoop, we manufacture hydraulic hoses and sell hydraulic fittings and adapters. We manufacture high temp hose, Teflon hose, one wire, two wire, four wire, R15 hose. We also stock a full range of oils, engine oils, hydraulic oils. We do standby after business hours and we do have a mobile unit on standby. Konstante hoë bloedsuikervlakke is die hoofoorsaak van type 2 diabetes, insulienweerstandigheid en oorgewig. 'N lae GI-dieet kan help om bloedsuikervlakke te beheer, eetlus te demp en diabeteskomplikasies te voorkom. Manna bloedsuikerbeheertablette help om die GI van die voedsel wat jy eet met soveel as 43% te verlaag en daarom help het om bloedsuikervlakke te beheer. Die produk kan saam met enige dieet gebruik word en is beskikbaar by alle apteke. Besoek mannaplus.co.za vir meer informatie. My name is Marlene de Beer. My company's name is Hena Truck Trailer Spares. Our services that we supply is trailer parts on all trailers. We supply all the side tippers and all the flat deck trailers, all the accessories on the horses. We are situated in Bethal, 21 Park Lane, Bethal. Volgende oomblik toe hoor ek 'n stem hier agter my sê, dis waar jy en jou geliefdes gaan woon. Toe sê ek in 'n area wat iemand vir my sê, dis nou my area, ek en my geliefdes, nie net my familie nie, nie net my vrou en kind nie, maar allemaal wat vir my lief en dierbaar was, my kennisse op aarde, gaan saam woon op 'n plek. Maar ek draai my so, ek sê vir hom, en as iemand langs my, hy het nie vlerke nie, hy vlieg, ek het ook nie vlerke gehad nie, ek beweeg, dis asof hy nie so harde krag is nie, hy beweeg net my en ek besef, hier is 'n engel. Ek sê vir hom, was jy nou nog heeltyd hier waar? Ek dacht ek is alleen.
Hij en hier antwoord iemand aan mijn linkerkant, ons was nog bij jou van jou geboorte af. Ons is aan jou toegekend. En dis waar die engel vir my sê, Psalm 91 sê, ek gaan my engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Dit was ons opdracht, dis ons taak en dis wat ons gedoen het nog altyd net in jou lewe. Jo, en ek, ons en die engele begin gesels en die engele het nou baie goed af my uitgevind. Ach, dit sal my nou ure besig hou net om vir jou te vertel wat die engel vir my gesê het en wat te mate hulle ons bewaar het. Ek wil miskien net so een of twee noem. My ma het my altyd die story vertel van hoe ek gesit en speel het buiten in die jaar. Sy het in die kombuis gestaan en skorrelgoed was, deur die venster gekyk. En my, ek het daar gesit en speel, 4-5 jaar oud, dis nog voor ek skool toe gegaan het. En die volgende oomblik skree ek en ek gil. En daar is 'n vrees op my gesig. En ek hardloop in die huis in. En toe ek in die huise gang af hardloop, die deur het oopgestaan, toe ek in hardloop en ek draai die eerste deur links in die kombuis in en ek gryp haar vas om haar bene. Toe slaan die weerlig precies net daar waar ek gesit het. Dit was op Klemont Strand wat ons gewoon het en die weerlig daar by die see is baie erger as wat ons gewoonlik is. Die weerlig slaan net daar waar ek gesit en speel het en die straal hardloop in die gang waar ek ingehardloop het, en gaan reguit deur en slaan die telefoon van die muur af. Hulle het baie die story vertel en ek het nooit geweet nie. 2007, toe is hulle al twee dood, my pa en my ma. Toe sê die engel vir my, ek het jou daar opgejaag. Want ek weet vooraf wat gaan kom. Ek weet vooraf wat gaan gebeur. Toe ons soos dan het 9 was, het hulle daai jare, dit was jare terug, in die 69 was ek dan het 9, toe het een paar van ons maats met die fietsen een zaterdag opgerui berg toe. Want ons het elke keer een speedo gaan koop, wat so op jou voorwiel werk, dan kan jy sien hoe vinnig jou fiets rui. En ons het gaan kyk hoe wat is spoed ons kan rui daar in die berg af, want jou speedoekie wys ons nou vir jou hoe vinnig jy rui. En die Palmietrivier, net voor jy Grabouw so ingaan, loop die Palmietrivier daar voorbij en die pad gaan so met 'n draai, daar van die begraafplaas kant af, so 'n draai oor die rivier. Die rivier was droog, want dit is vol klippe, groot klippe, waar al diep onder die rivier lê. En net hier by die rivier, slaan my fietse achterste briekblokkies vast, tussen die vurk en die wiel, en het Dit slaan hy wiel, dat hy heeltemal tot stilstand kom. En hy skier op die teer tot die wiel pap is. En toe ek tot stilstand kom, en ek my voet op die grond neersit, toe sê die vooras net kliek, en daar val die wiel uit, en die vurk steek so in die teer. Daai engel sê vir my, ek het daai briekblokkies daar gaan indruk. Want ek het geweet daai as gaan breek net daar by die rivier. Die duivel wil jou dood hee, want jy so daar in die rivier afgestort het, die pad maak so draai, jy so daar oor die reling gegaan het, jy sal onder die klippe getref het, daar was nie kans dat jy kon lewe nie. Is dit nie wonderlik om te kan weet, ons het engele om ons te bewaar op al ons weë nie. Pastoor, ek wil hê daar is twee krachtige verhale, soos jy sê, jy sal ure hier oor gesels, maar wat jy ook moet gesels, wat die engel vir jou gewys het, die hemelwesen, toe jy in 'n ongeluk was met 'n voertuig, en jou deur het oopgestaan, maar jy was nog nie daar, he. Maar jou geliefdes gaan daar woon, en jy het geweet, maar daar kan nie wees nie, en hoekom het jou deur in die hemel oopgestaan? Ja, loof die Heere. Ja, goed, die ongeluk nog waarvan jy nou net gepraat het, ek het die eerste kar wat ek gekoop het, was so'n Mazda 323. En ek het hom op Vrydag gekry, net begin werk en so, en ek was baie trots op hierdie karretjie, was so'n gele. Vrydag gekry en ek en 'n maat van my besluit, ons gaan afry PE toe. My broer is daar en hy is daar moet iets en ons gaan 'n bietjie die naweek daar geniet. Ek moet die maandag begin weer werk, ek moet die maandag werk en ons het die vrijdagmiddag het ons gery in PE en bietjie laat gespeel nog daar by die strand. En die aand was al sterk donker. Toe ry ek van Kookhuis af, Kookhuis af, Craddock toe
op die Dagaboers pas. Nou die dagen die waar hy wereld ken, die pad maak so een draai, as jy die pas nou ingaan, dan maak die pad so een draai. Ek het in die slaap geraak voor hy draai, en ek is reguit na die afgrond toe op pad. Ek is na die afgrond toe op pad, maar nou weet ek nie, ek sit in slaap hier achter die kar stuurwiel. Die volgende oomblik word ek wakker toe die kar rol, en hy tref die rots. Hy tref een rots en die kar lê op sy dak, die venster is af, vooruit is uit. En ons klim toe daar deur en ons is, dank die Here, ons is alright. Nie een van ons het seer gekry, ek het nie eens een merkie op my nie. Die ou wat saam met my was, het toe die eerste ou wat daar stop is op pad Johannesburg, toe hy rij alleen en ons vraag hom toe of hy die ou nie kan saamrij nie, want hy is belangrik dat hy by sy werk moet wees. Ander voertuig wat van vooraf gekom het, vraag ons toe om die politie net te laat weet, daar was die selfoon goed die tyd nie. En nie lang daarna nie, hier kom die politiewen aan en hulle het my gelaai met ons bagasie, alles gelaai. My laat slaap achter die toonbank in Kookhuis se politiestasie. Daai volgende oggend kom maak hy my wakker, dit was toe al lig al. Toe sê hy vir my, hoor jy so boet, kom verduidelik vir my wat gaan hier aan. Ek sê, wat gaan aan? Hy sê, daai ongeluk is 'n onmoontlike ongeluk. Ons het daar opgery en hy het vir my gesê, kyk hier so, toe stap ons langs die pad af. Hier het jy afgegaan van die pad af, jy het nie gebreek of niks, daar rij jy op die grond, hier loop jou spore, hier loop jou spore, daar maak die pad so draai, daar is die afgrond daar af, seker 400-500 voet daar af tot in die rivier. Maar net hier waar, net voor jy oor die rand wil gaan, begin jou wiele so skuif. Dis heeltemal 'n 90 grade hoek wat hy maak, daar skuif al vier jou wiele so, daar tref jou wiele, soos hy skuif, tref hy die teerse rand, toe rol die kar, oor die teer en hy gaan slaan die rots, ander kan die pad. Wat het jy gedoen, dat jy reguit ry en skielik jou kar so, ek sê vir hom, ek weet nie, en die ding het by my raaisel geblei. Toe ek in die hemel kom, toe sê die engel, ek het daar gestaan en wacht vir jou en ek het jou geklap dat jy soen toe moet gaan. Want jy sou dit nie gemaakt het as jy reguit afgegaan het. Sien nie hoe bewaar die engele ons. Die engele is wonderlik. Maar ons het seker met die engel ure en ure en ure al twee engele gesels en ek het besef, al die goed waarin ek deurgaan, weet hulle van. Alles waarin ek betrokken was, was hulle by. Al die bewarings, spinnekoppe kon my al gebuit het, slange kon my al gepik het, maar hulle was daar. Hulle het 'n geweldige, beskermende, bewarende rol in my lewe gehad, en so ook in elkeen van ons lewe, ook in jou lewe. Dink maar net 'n bietjie oor wonderlike dinge wat met jou gebeur het, wat nie verstaan hoe dit gewerk het nie. Dis betrokkenheid van engele. Die deure wat oop staan. Ek het vir die engel gevra, hoekom staan baie deure oop in hierdie huis en kom ons party toe, en toe die engel vir my vertel van die deure, wat as hy opstaan bewoon hy, as hy toestaan, is hy nog nie bewoon nie. En skielik val het my by, maar die engel het vir my gesê, dis waar jy en jou geliefdes gaan bly. En ek vraag vir die engel, waar gaan ons bly, waar is my huis? Hy sê vir my, daar is jou pa, jou ma se huis, daar is jou huis. En hy wys vir my altyd, en toe hy sê my pa en my ma se huis, soos ek verskriklik opgewonde, ek gaan nou in hulle huis insweef, en ek sien hulle deurs daar oop, ek gaan nou daar insweef, en ek weet nie hoe lyk dit binne in die huise nie, maar as daar tafel is, gaan ek op die tafel slaan en sê, hier sê ek het gekom. Hulle behoort altyd aan die Here, hulle het my na die Here toe gelei, en ek weet hulle is daar. Wat 'n troos. Maar voor ek my gedagte daarop sit om daar in te gaan, toe kliek het my, hoekom staan my huise deur oop? Hoekom staan my huise deur oop? Ek het nog geen kind wat dood is nie, ons lewe nog allemaal, hoekom staan my huise deur oop? En skielik kom daar, my sy kind het my huise deur uitgesweef. Sy kom nie reguit na my toe nie. Sy maak sulke bokspringe, sulke opgewonde passies. Sulke mooie passies in die lucht, dan die kant toe, dan die kant toe.
En sy het die extase van blijdskap op haar gezag. En sy kom en sy grijp my vast en sy sê, papi, jy het gekom. Ja. En haar kop tref my skouer. Toe haar kop my skouer tref, toe sê ek in my lichaam, terug op die bed, in die woonstel in Randfontein. En ek vlieg daar op. Daai bad loop nou al vir dae oor. Toe ek by die bad kom, toe daar nog nie eens 'n half minuut se water ingeloop nie. Dit wat ek beleef het in die hemel, kan ek nie eens in 'n half minuut vertel nie. Dit voel vir my soos dae. Toe gaan werk ek die som uit, tussen een dag is die Here so 1000 jaar. Ek was omtrent 4-5 dae in die hemel. Dit maak sin. Die aardse tyd is nie Godse tyd nie. Godse tyd is nie die aardse tyd nie. En ons moet 'n bietjie na baie van ons dinge gaan kyk en gaan werk om daai twee uit. Maar die engel verduidelik toe later vir my, of toe ek nou agterna weer gebid het en oor die saak, hoekom staan die deure oop? Wie's die kind? Ek het my vrou gebel net toe ek nou terug is, nadat ek die bad ondervinding, toe bel ek haar, toe vertel ek haar die droom. Toe sê sy, net na ons oudste seun, dit was, hy is gebore in 1977, so 1979, toe was hy swanger en sy dokter toe gegaan en die dokter het vir haar gesê sy swanger. Binne daar daarna, toe gebeurde dat sy agterkom, sy is nie meer swanger en sy stig dokter, toe die dokter sê dit was 'n skyn swangerskap. Ek en sy sê dit was nie 'n skyn swangerskap nie, dit was 'n ware swangerskap. God verloor nie kinders nie. Yes. God verloor nie kinders nie. Hy het nie daai kind van my wat nie eers 2 weke na konsepsie gevorm is, verloor nie. Hy het ook nie jou kind wat geaborteer is verloor nie. Hy verloor nie kinders nie. Jou kind wat op voorgeboorte al dood is, is nog by die Here. En sy sê, papi, jy het gekom. Hulle wag net vir papi en mami om huis toe te kom. En daar's geen veroordeling nie. Daar's geen verwyt nie. Daar's net liefde en vrede en aanvaarding. Mag die Here vir u wat die ondervinding gehad het van geaborteerde kind, genade gee om in die hemel te kan kom. Dit sal jou grootste blydskapdag ooit wees. Binnekort is ons saam met ons geliefdes daar. Hoe sien ons hier uit? Dat ons deur oop staan daar nie. Maar voordat jy daar kom, Johannes 3 vers 3 sê, voorwaar, as jy nie weergebore is, ken die koninkryk van God nie sien nie. Jesus, like jou. As iemand vir 'n pastoor wil leer, 'n sendeling wil leer, 'n berader wil leer, 'n evangelis wil leer, as iemand verslaaf is op drank, dwelms, enige issue, ons almal het issues, dan stuur jy ook vir my 'n e-posadres.